Vrienden, goeiemorgen en baie welkom bij Ooskerkse online erediens. Waar jy ook al is, hoop ons dat jy vanmorgen welkom sal voel en sal deel voel van Godse mense. Mag jy ervaar dat hierdie erediens, waar jy ook al is, vir jou plek is waar jy kan sê, maar ek is thuis, tussen Godse mense. Een klompje uitnodigings, net voordat ons begin, onthou dat ons tans op vlak 2 is met die inperkings, en beteken 250 mense kan ons eredienste bywoon, en dit is genoeg dat ons sê, ons hoef nie meer online te registreer nie, jy kan nog steeds as jy wil, maar jy kan maar net ons eredienste bywoon. Ons hou nog steeds al die veiligheidsprotokol in plek, so dit sal reg wees, maar weet dat jy op hierdie stadium by Ooskerk ons eredienste kan kom bywoon. Hou asblief in gedachte dat vandag die laatste keer is wanneer ons eigenlijk ons vol compliment eredienste het van volgende week af, vir die volgende 3 sondag, is daar net die ochendienst om 9:00 en dan die laudatiedienst om 17:45. Dit is as gevolg van die lang naweek volgende naweek met erfenisdag en die 2 naweke daarna vir die skoolvakantie. Ons begin weer op die 17 oktober met ons vol compliment eredienste. Ons hou vandag lentekuier by die kerk. Na afloop van ons eredienste gaan ons saamkuier. Dit is vir ons lekker om ook so die nuwe lente te vier en sommer lekker saam te kuier. En ons hoop dat vir allemaal wat vandag draai maak by Ooskerk en saam met ons kuier, dat dit ook een goeie ervaring sal wees. Een klompje uitnodigings net, onthou asseblief dat jy nog steeds ons die Eleios kerkkoekie project kan ondersteun, dier koekies te koop by die kerkkantoor, R165 vir 2 kg, en dan is die groenteboxe van die Green & Sunny project ook beskikbaar. Die Green & Sunny project is een project wat ons saam met Pen doen by hulle Bethesda project, waar hulle met eigenlijk haveloos ouwens werk. Ons werk saam met een klomp ouwens wat eigenlijk haveloosheid wil exit, en ons leer hulle om groenteboxe te maak, vaardighede te leer, en in die proces verkoop ons ook die boxe, en wil ons ook in Sunnyside eigenlijk een bekostigbare plek maak vir mense in Sunnyside, om groente te kan koop en te kan verbou. Ons is so 1 keer 'n maand by een straatmark in Sunnyside, op hierdie stadium verkoop ons ons producte, saailinge en groenteboxe. As jy die project wil ondersteun, kan jy groenteboks koop wat by die kerkkantoor ook beskikbaar is. Kan ook gebruik word eigenlijk vir enig iets anders ter. Ter dan al ons uitnodigings, kom ons word stil en ons luister na een lied. Lied 170 is een lied wat sê, heilig, heilig, heilig is die Here. En ons dink ook in termen van heiligheid, dat ons sê, ons wil mense wees wat vir God een kant gesit word. Deuteronomium 6 kry ons een van die oudste belydenisse wat daar is in die Bybel. Die Shema Israel, wat sê, luister Israel, die Here is ons God, hy is die enigste Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hart en met jou siel en met al jou krag. En dan sien ons dat Deuteronomium verder gaan en sê, die gebooie wat God vir ons gee, moet ons in ons harte neerskryf. Ons moet het by ons kinders vastlê, ons moet het op ons voorkoppe skryf, dit moet aan ons deurkosyne wees, by ons tempelpoorte. Nou ons weet die Jode het een baie letterlike betekenis daaraan gekoppel. Maar ten diepste beteken het dat in die manier hoe ons leef, in die manier hoe ons met ons kinders werk, en in die manier hoe ons huishouding hanteer, moet mense kan sien dat ons lewe as Godse kinders, dat ons God lief het met ons hele hart en met ons hele siel en met al ons krag. Vanmorgen waar ons hier by mekaar is, as dit jou behoefte is en as dit jou gebed is,
om die Here lief te hê met alles in jou, weet dat jij veilig is hier en dat God jou vanmorgen groet. Genade en vrede van God die Vader, Jesus die Christus en die Heilige Geest. Ons gaan luister na een lied 456 is een lied wat sê, loof heel die skepping, loof die Heer. In hierdie tyd is ons opnieuw bewus eigenlijk van die klomp nieuwe leven, die seisoene wat draai. En dit is ook een lied wat sê, in die wereld om ons, maak ons God sy naam groot. Ek wil vanochtend vir ons een story saamlees uit 2 Konings. 2 Konings 5 vertel een interessante verhaal van Naaman, die Arameese generaal, wat na Israel toe kom om genees te word van melaatsheid. En daar is een klomp interessante thema's wat ek graag saam met jou bykie oor sal wil reflecteer. So lees dit saam met my, tussendeur sal ek so interessante goeders van die story saam met jou oorgesels. Dit begin met alweer met Naaman en ons sien in 2 Konings 5 vers 1, wat sê, Naaman, die hoof van die leer van die koning van Aram, was een gesiene man, wat die achting van die koning geniet het. Daarom het die Heere oorwinning aan Aram bezorg. Die man was een dapper soldaat, maar hy het melaats geword. Reg aan die begin word Naaman eigenlijk geteken als een protagonist, iemand wat goed is, die Heere help om, en dit is een beetje vreemd, want hy is eigenlijk een Arameer, wat nou traditioneel vijande is van Israëlieten, maar Naaman as eigenlijk iemand wat uit die vijandige volk is, word nou eigenlijk hier dan nou gestraf met melaatsheid. Op een van hulle strooptogte het die Arameers een jong dogtertjie uit Israël ontvoer, wat Naaman se vrou se bediende geword het. Sy het vir die vrou gesê, ach, as meneer net by die profeet in Samaria kon uitkom, dan sal hy vir meneer van sy melaatsheid gesond maak. En Naaman het toe by die koning gekom, die koning van Aram, en om meegedeel wat die dochterkie uit Israël gesê het. Gaan gerus, het die koning van Aram gesê, ek stuur jou met 'n brief na die koning van Israël toe. Een van die thema's wat traditioneel in hierdie verhaal uitspeel, is dat die dochterkie wat nou met geweld eigenlijk uit Israël geneem word, nou eigenlijk een slaaf is van die Arameers, dat sy eigenlijk gebruik word in hierdie story om Godse genesing te bewerk vir Naaman. En ons sien dan dat Naaman dan nou na die koning toe gaan met die story, en dat die koning sê, goed, ek stuur jou na die koning toe, soos wat konings mos nou maar maak. En Naaman het toe vertrek en 342 kilogram silwer, 68 kilogram goud en 10 stelle kleren met hom saamgevat. Hy het die brief na die koning van Israël toe gebring. Dit het so gelei. Ek het my dienaar Naaman met hierdie brief na jou toe gestuur. Wanneer hy by jou uitkom,
moet jij om van sy melaatsheid gezond maken. Ons sien hoe daar een fijn nuance verandering is. Nee, die brief wat die koning van Aram skryf vir die brief van die koning van Israël, ignoreer die profeet, die man van God. En sê net, koning, ek wil sê, dit is jou werk. Maak jij vir Naaman gezond, hier is vir jou een klomp percente. En nou, die koning, sy reaksie is te verwachten. En hier is die koningse reaksie in vers 7. Toen die koning die brief gelees het, het hy sy kleren geskeer en gesê, is ek dan God wat mensen laat sterven of van hulle die lewe gee, dat hierdie man iemand naar mij toe stuur om hom van sy melaatsheid gezond te maken? Dit moet vir julle duidelijk wees. Hy soek net skoor met my. Daar is een klein stukje spot hierin, want destijds, in daardie samenleving, het die koning alle mag gehad. Die koning kon iemand laat leven of doodmaak net met een woord. Dit was totaal al binnen sy mag. Hy was die meester van leven en dood vir sy ambtenaar. Hy was aanklaar, hy was rechter. Die feit dat die koning hier amper sê, dat hy so al sê, maar is dit nou wat hy moet doen? Is een fijn spot eigenlijk met hierdie koning, wat eigenlijk machteloos is in hierdie verhaal. Het is nou interessant dat disver ons weet, Naaman, ken sy naam. Het jy een van die koningse name gehoor? Het is interessant, dat nie die koning van Aram of die koning van Israël sy name word hier genoem nie. Elisa, die man van God, het te hore gekom dat die koning van Israël sy kleren geskeer het en hy het 'n boodskap aan die koning gestuur. Hoekom het hy die kleren geskeer? Laat Naaman na my toe kom, sodat hy kan besef dat daar 'n profeet in Israël is. Hier sien ons nou die ander protagonist, die man wie sy naam ons ken, Elisa, die profeet. En hy stuur 'n boodskap vir die koning van Israël, wat sê, ek sien jy het moeilikheid met Naaman, ek sien jy skeer jou kleren, bring hom na my toe, ek sal hom kan help. En so sal die mense kan sien, daar is een profeet van God. Daar is iemand wat in Israël sê, so sê die Here. Toen Naaman met sy waanperde daar aankom, het hy stilgehou voor die deur van Elisa se huis. Elisa het 'n boodskap na hom toe gestuur. Gaan was jou 7 maal in die Jordaan, en dan sal jy gezond word en rein wees. En dan vreselik mooi, Naaman het vererg weggery en gesê, ek het daarom gedink, hy sou uitkom en gaan staan, in die naam van die Here sy God aanroep, en dan sy hand heen en weer oor die plek beweeg, en so die melaatsheid wegneem. Is die riviere van Damascus, die Abana en die Parpar, nie beter as al die waters van Israël nie? Kan ek my nie daarin was om te gaan rein word nie? Ons sien dat Elisa bloot maar net 'n boodskap stuur van Naaman. Nee, herinner amper aan van Jesus se genesingsverhale. Nee, dat Elisa nie self daar hoef te wees nie, hy sê net, gaan was jouself in die rivier. 'N dood natuurlike aksie. Gewone water. Om so eintlik die klem te vestig op hierdie genesende krag van God. En dat het niks is wat Elisa doen nie. Maar ons sien, Naaman is glad nie beïndruk daarmee nie. En hy vererg hom en sê, maar is dit al nou so maklik? En dan lees ons, hy sê, jog, ek sou daarom gedink het, Elisa sal kom en die naam van die Here aanroep en sy hand bietjie oorbeweeg. Jy weet soos wat mense nou, ek wil waarde vir my geld hê. Ek het al hierdie goud en silwer in klere gebring. Jy weet, en is dit regtig so maklik? En dan sien ons weer dat daar ambtenare eintlik intree, slawe intree en van 'n Naaman help om die regte ding te doen. En sy ambtenare, wat nou maar sy slawe is, het by hom gekom en mooi met hom gepraat. En hy gesê, meneer, as die profeet iets moeiliks van u verwag het, sou u dit nie gedoen het nie? Hoeveel te meer nou dat hy eenvoudig vir u sê, gaan was jou en jy sal rein wees? Hy het toe afgegaan naar die Jordaan toe en om 7 keer daarin gebad, soos die man van God gesê het. En sy vel het gezond geword, soos die van 'n klein seentjie. En hy was weer rein. Uiteindelik, as Naaman doen wat Elisa vir hom sê, en hy gaan af naar die water toe, dan word hy rein. Melaatsheid is destijds een of ander velaandoening, daar was 'n klomp verskillende goeders wat kon fout wees, maar uiteindelik word hierdie genesingsverhaal een verhaal van 'n Naaman wat deur die woord van 'n Israëlse slavin hoor van Elisa en uiteindelik gezond gemaak word.
Nou, op die oog af, met de eerste lees, is hier die, maar net nog een genezingsverhaal. Met Elisa as 'n profeet, wat baie eenvoudig die melaatsheid genees van, dit moet ons daarom sê, een heidense generaal, iemand van die vijand. En die verhaal herinner nou ons sterk aan Jesus' genezingsverhalen, omdat Elisa dit ook so met de boodskap doen. Maar hierdie verhaal het baie meer om te sê, vooral als ons een gedachte hou, wat die naam van die boek is, waarin hierdie story geskryf is. Die boek Konings is geskryf als deel van die deuteronomistiese geskiedskrywing en beeld die geschiedenis van Juda en Israel uit. Het is eigenlijk die story van die konings en het begin eigenlijk al in Samuel, wanneer vertel word dat die Israëlieten vragen voor een koning en dan kies Samuel de eerste koning. En kan je onthou, wie was die heel eerste koning van Israël? Was Saul. En daarna vertel hy die story van David en van Salomo en dan die skering van die Rijk en daarna die hele rits konings in die twee bereike. Die verskillende konings word telkens genoem in volgorde en wat elkeen gedoen het. Behalwe vir 'n paar langer verhale is dit oorwegend onpersoonlik en vaal. Te oordeel aan die maatstaf van wetsonderhouding slaag meeste van die konings ook nie die toets van goeie koningskap nie. Het is verstaanbaar dat as jy konings probeer deurlees, jy baie vinnig verveeld raak. Want behalwe vir die stories nou oor David, en vooral Salomo'se troonbestuigingsverhale, wat nou vol intrige en geweld is, verval die stories van die konings vinnig in 'n patroon. In die soveelste jaar van hierdie koning, het die ander koning koning geword, en hy het so lang geheers, en hy het verkeerd gedoen in die oë van die Here, en hy het gesterf, en dan kom die volgende ene. En so loop dit dan maar vir 'n groot deel, tot by 1 Koning 17. Maar dan is dit hier by 1 Koning 17 rond, hier by, ek wil sê, 'n derde in die boeken, asof daar 'n nuwe story kom, en dan gaan dit ewe skielik nie meer oor die konings nie, maar oor twee profete. Vir op 'n derde van die boek, word die verhaal van die konings van Israel en Juda in konings oorheers deur twee profete, Elia en Elisa. Hulle word uitgebeeld as die draers van hoop vir die volk. Hulle word die mense wat sê, so sê die Here. Hulle is die draers van Godse teenwoordige werking wat teenoor die konings gestel word. Die magsbalans in hierdie boeke skuif en waar die koning aanvankelijk die ouens is met al die mag en die ouens wat alles laat gebeur, word die konings al hoe meer as irrelevant uitgebeeld. Hulle skuif in die agtergrond in. Dit is die profete wat die bewegers van stories word. En dit is die resultaat van konings wat hulle self uit hulle eie story geskryf het. Nou as jy na Deuteronomium kyk, dan kan ons lees daar wat die koningse werk was. Die koningse werk was om vir Godse mense te sorg. Die konings was gesien as Godse verteenwoordiger op aarde. In Deuteronomium 17 lees ons wat die verwagting was destijds van die koning. Hy moet nie te veel rykdom hê nie, hy moet nie te veel vroue hê nie, hy moet nie te veel perde en ander enkele weermag hê nie, hy moet hom nie bo sy volksgenote verhef nie. Daar is 'n diep bewustsein eintlik dat die koning die een moet wees wat sal sorg vir sy mense op 'n mooi manier. Maar sodra jy die stories lees van die konings, dan lees jy baie vinnig hoe hulle eintlik al daardie verordeninge vergeet het en hoe hulle vinnig hulle die pad byster geraak het. Eintlik al begin by Salomo, nee. Salomo is nou die koning wat aanvanklik die groot wyse koning was. Maar uiteindelik word geskryf hoe koning juis in daai selfde volgorde baie vroue gehad het, baie perde gehad het en eintlik afvallig geraak het van die Here. En daarom sien ons dat soos wat konings geskryf word, die koningsboek, kom daar 'n teologiese kommentaar en eintlik kritiek op die koningse afdwalery. En daarom wyk die skrywers van die boek uiteindelik af en vertel eerder die verhale van die profete as die verhale van die konings. Walter Brueggemann skryf daaroor as volg, hy sê, "These narratives, the prophet narratives, function to delegitimate royal power and to assert that Yahweh, as a giver of life, has other agents and other avenues outside monarchy, whereby to give the gift of life.
Thus, the narratives are inherently subversive of royal power and surely are intended to function so in the final form of the text. Maar ek moet skryf aan vir hoe die ouens wat die koningsboek by mekaar geskryf het, so kritisch is op wat die konings eigenlijk gedoen het met die mag en die geleentheid wat hulle het, dat hulle later die koningsboek skryf nie oor die konings nie, maar oor die profete. Dit moet daarom een vreselike, ek wil sê, tragische einde wees van een story, as jy jouself uit jou story skryf, oor wat jy doen. En ons sien daarom in hierdie verhaal, hoe die koning van Israël eindelijk maar gerangeer word tot een bykarakter in die verhaal van Naaman en Elisa. Een bykarakter sonder een naam. Iemand met wie daar gespot word. Iemand wat eindelijk geen gesag het nie en geen invloed nie. Ons sien daarom in hierdie verhaal hoe die koning van Israël uiteindelijk gerangeer word tot een bykarakter in die story, sonder een naam. En daarom gaan hierdie story oor Naaman en Elisa nie eintlik meer oor die koning nie. Die koning se naam word nie eers genoem nie. Elisa is die man van die oomblik. Elisa, wie se naam beteken, God is my redding. Ek wonder, het al ooit met jou gebeur, dat jy saam met iemand loop, en in die loop, keir jylle so lekker, jylle gesels, oor die klompgoeders, en jylle loop ergens op pad, en op een stadium, dan kom jy achter, maar jylle het nou verdwaal, jy weet nie nou meer waar jy is nie. Jylle die pad buister geraak so in die loop. Dit is nie dat jylle bedoel het om te verdwaal nie, dit is net, jylle het eintlik opgehou om op te let, na waar jylle loop, na die pad. Op 'n manier fokus verloor. In die koningsboek se verloop, sien ons amper hoe hierdie metafoor uitspeel. Hoe die konings mettertyd fokus verloor, hulle weg verloor, as leiers wat God se shalom moet bewerkstellig. En daarom, soos hier in Naaman se verhaal, sien ons dat die konings dan uiteindelik gerangeer word tot bykarakters. In 'n story wat eintlik oor hulle moet gaan. En hulle word naamloos en sonder invloed. Nou dit op sigself is natuurlik hartseer vir die koning. Maar wat nog meer tragies is, is waar dit die groter verhaal van konings laat eindig. Want die groter verhaal van konings eindig in die laaste paar hoofstukke uiteindelik met die beleg van Juda, met die volk in ballingskap, met die tempel en die stad wat vernietig word. Een leeftijd se leiding en verlies wat dit veroorsaak. Nou waar laat hierdie story ons? Nou ons refleksie oor hierdie verhaal laat ons natuurlijk met 'n paar insigte. In eerste plek sal mens wel sê, natuurlijk sal ons graag wil wees soos Elisa, wat krachtig in hierdie verhaal Godse genesing oopbreek, op 'n manier wat nie na onsself wys nie, maar na God. Elisa wat sy naam beteken, God is my redding. Ons sal graag profete in ons tyd wil wees. Mense wat krachtig sê, God is my redding en ek maak dit sigbaar, ook vir ander mense. Maar die tye waarin ons leef vandag maak dat ons vanoggend waarskynlik eerder met die arme koning kan identificeer. Die naamlose koning, wat vervaard hoor, hy moet iets doen waarvoor hy nie reg is nie, en wat hy nie dink hy kan doen nie. Die langdurige onsekerheid en die verlies van so baie bekende dinge en gewoontes en plesiere, het ons van baie dinge afgestomp en ons horisonne verklein. Dit het gemaakt dat ons fokus voortdurend is op wat ons verloor. En het kan ons laat voel dat daar maar min is om na uit te sien. En hierdie ingesteldheid oor die tydperk kan makkelijk maak, dat ons onsself uit ons eie story skryf, dat ons bykarakters word, met wie goed gebeur, sonder dat ons voel ons het te sê. Die omstandighede en wat met ons gebeur, kan ons aandag so opneem, dat ons vergeet dat ons op pad is. En dat ons vergeet waarna toe ons op pad is en wil wees. Naaman se verhaal wil ons oproep om te herbevestig dat ons vandag ook hier as God se verteenwoordigers geroep word om in hierdie tyd te leef op so'n manier dat God se shalom sigbaar word, God se vrede. In die manier hoe ons met mekaar werk, hoe ons na mekaar luister,
hoe ons vergeven, hoe ons help en omarm. Op hierdie manier verkondig ons dat God saam met ons op pad is. En enig wat belangrijk is, is dat wat ons moet onthou, is dat ons die story moet skryf terwijl ons omstap. Die metafoor van de levensreis saam met God het die een nadeel dat ons kan begin dink dat ons pad voor ons uitgelegd is. En als ons hard genoeg probeer en hard genoeg bid en glo en hard genoeg luister, dan zal ons hoor wat ons moet doen. Want ons moet bloot in die spore trap wat dier God voor ons gelegd is. Nou, dit kan wees dat het voor ons een stuk rustigheid brengt, dat ons eigenlijk niet vreselijk besluit hoeft te nemen of verantwoordelijkheid hoeft te nemen. Als ons net goed genoeg hoor wat ons moet doen, dan zal ons doen en die gevolgen is op een manier Godsin. Maar het brengt ook een klomp angst en vrees mee als ons voel dat ons niet die leven leef wat God voor ons beplan. Als ons sukkel om te luisteren, als ons sukkel om te hoor. Als ons denkt dat ons niet die goed doen wat God wil leer ons moet doen. Vooral in hierdie tijd waarin daar so baie dinge onzeker is. Het is een uitputtende en onnodige uitkijk op wat het betekent om samen met God te reis. Die dichter Lynn Unger verwoord het baie mooi in haar gedicht The Path, wat ik graag samen met jou wil lees. Het sê as volg: Life, the saying goes, is a journey. And who could argue with it? We've all experienced the surprising turns, the nearly impassable swamp, the meadow of flowers that turned out to be not quite so blissful and benign as we first thought, the crest of the hill where the road smoothed out and sloped toward home. Our job, we say, is to remain faithful to the path before us, which is an assumption as common as it is absurd. Really? Look ahead. What do you see? If there is a path marked out in front of you, it was almost certainly laid down for someone else. The path only unfolds behind us, our steps themselves laying down the road. You can look back and see the signposts, the ones you followed and the ones you missed. But there are no markers for what lies ahead. You can tell the story of how you forded the stream or got lost on the shortcut that wasn't how you tracked your way to courage or a heart. But all of that comes after the fact. There is no road ahead. There is only the walking, the tales we weave of our adventures, and the songs we sing to call our companions on. Sy verwoord het vreselijk mooi en sê, ons stap die pad en ons vertel van ons avontuur, en soos ons stap, sing ons een lied van hoop, wat ons medereisigers aanmoedig om saam te kom. As ons denk aan die metafoor van mense wat saam met God reis, dan sing ons een lied van hoop, dat God by ons is, dat hierdie lewe goed is, dat God saam met ons is, te midden van moeilike tye, en dat ons kan sien en hoop het, dat hierdie lewe, dat ons lewe, sinvol is en sin maak. Dit sal sleg wees, as ons oor 'n jaar terugkyk, oor hierdie tye, en swaaf wonder wat gebeur het, so asof ons toegelaat het, dat die onsekerheid en angst en veranderinge, ons uit ons eie lewensstories geskryf het. As het gemaak dat ons ophou sing het van Godse teenwoordigheid en die goed waar ons dankbaar kan wees en die klein vreugdes wat elke dag mooi en goed maak. In ons nadenken oor Naamanse verhaal en konings kan ons mekaar daaraan herinner dat ons geroep is om as Godse verteenwoordigers in hierdie tyd te leef om Godse liefde sigbaar te maak, terwyl ons troos vind dat God elke dag by ons is, elke oomblik. Mag ons bly sing van Godse goedheid en mag ons in daardie proces keer dat ons onsself uit ons eie stories skryf. Amen. Kom ons bid saam. Ag Here, dankie dat ons kan weet dat U saam met ons op pad is, elke tree. Ons weet nie altyd waar ons op pad is nie, maar ons weet dat het 'n lewe is wat in afhanklikheid is van U,
waar ons vir die vraag, help ons om so te leef dat die liefde in ons sigtbaar is. Ons wil ook soos Elisa, sy naam getuig, mense wees wat kan getuig, God is my redding. En om so te leef op een manier dat ander mense dit ook kan sien. Wil jy ons help, Heer, om as een gemeenskap en om as families te leven op so'n manier dat ander mense kan sien, dat ons leven met die hoop in ons, dat ons kan vertel van ons avonture en dat ons kan sing van die liefde. Amen. Ontvang nou die seën van die Here en gaan leef as mense wat die hoofkarakters bly in hulle eie stories. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees by elkeen van ons bly. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het by ons online diens. Skakel gerus weer volgende week in, wanneer ons weer ons online diens het. Dankie ook dat jy ons ondersteun met 'n dankoffer. Dit help ons om ons werk te doen in die gemeenskap. Mooi week in ons. Sien volgende week weer.